In die tyd waarin ons leef, het kuns in die kerk 'n onvervangbare rol om te speel. En gelowige kunstenaars, veral die wat in gemeentes bly, moet regtig hulle 'n rol daar vertolk en 'n bydra lewer in die verband. Kuns hoort tuis in die kerk, spesifiek in die kerkgebou, maar veral ook in die erediens, want dit het 'n onvervangbare rol om te speel wat die kommunikasie gebeure betref. As 'n mens nie net hoor nie, maar jy kan ook sien en beleef en musiek wat miskien 'n bydrae daar lewer, dan kan dit net baie dieper vas lê. Kuns kan 'n mens sê is 'n genadegawe wat God aan gelowige kunstenaars gegee het om 'n atmosfeer te skep waar binne 'n mens God se teenwoordigheid kan beleef en ervaar en sy stem beter kan hoor, om beter te kan luister. As kan die passie blomme reeks dink wat in ons kerkgebou hang, dan sou ek sê dit skep 'n atmosfeer van uitbundigheid, van lofprysing, net stem jou, dit stem jou hart in om vrolik en uitbundig te raak voor God. Die reeks wat hier agter my hang, die 9 panele van Christus, ek dink dit sou 'n atmosfeer skep van aanbidding, om regtig stil te word voor God. Wat die funksie van kuns betref, so ek sê, daar is 4 belangrike funksies om in ag te neem. Eerstens, kuns met illustratiewe waarde, en dit is nou soos die prentjies in 'n kinderbybel wat jy hulle verhaal vertel sonder dat jy lees vir hulle staan. En dan die tweede een, so ek sê, is kuns met 'n dekoratiewe waarde, dekoratiewe funksie in die kerk. En die beste voorbeeld is die gebrandskilderde vensters in die kathedrale. Dit skep 'n heilige atmosfeer, en 'n mens beleef God in daardie ruimte. 'n Derde funksie wat ek dink miskien nie is, is kuns met 'n metaforiese betekenis. 'n Ander woord sou wees, dis kuns met 'n storietjie. Dit vertel 'n verhaal, dit interpreteer die boodskap in 'n nuwe verband. 'n Goeie voorbeeld hier sou wees 'n selfportret wat ek jare gelede gedoen het en dis ingelê in 'n kruis en die storie daar is maar net dat ons moet meer en meer Christus se karakter aanneem en ons moet as ook as ware gekruisig word om sy beeld in hierdie wêreld te kan uitdra. 'n Ander voorbeeld sou wees Heaven's Window. Die woord sê vir ons, as ons regtig die koninkryk van God wil beerwe, sal ons soos een van hierdie kindertjies moet word. En iets daarvan het ek in hierdie werk probeer vasvang. 'n Werk wat vir my baie spesiaal is, is Lig en Duisternis. In die werk verdeel Christus se gesig die doek as ware in twee. En as ons regtig in die lig wil lewe, sou ons vir Christus ons lewe 'n plek moet gee. En dan die werk Pinkster. Dit is 'n werk wat ek dink die magtige boodskap van Pinkster op 'n besondere manier vasvang. Christus wat aan die onderkant van die werk uitgebeeld word, maar die Heilige Gees wat op hierdie stadium die werk in ons op aarde voortsit, word groot en helder en magtig hier uitgebeeld. Die kunswerk, die intog, sou ook hier nogal 'n goeie voorbeeld wees. En hier is nou 2 donkies ter sprake, maar daar word net 'n bepaalde verband geplaas met Christus se intog in Jerusalem. Die 4de funksie van kuns, 'n baie belangrike ene, is kuns met 'n heroriënteringswaarde en dis eenvoudig maar net kuns om vir mense anders te laat dink oor 'n ou onderwerp. Ek dink die skildery wat nou hier in die prentjie is, gee vir ons 'n idee daarvan. Dit is die nuwe Suid-Afrika, dis in 1994 gedoen. En dis 'n collagewerk, die Christus uitbeelding is die van René. En al die belangrike rolspelers in 1994 in Suid-Afrika is hier uitgebeeld. En die boodskap is maar net helder en duidelik, as Christus nie hierdie klein landjie vir ons allemaal saam bewoonbaar maak nie, sal dit nooit kan uitwerk. Nog 'n voorbeeld is 'n nagmaal in die Wes-Kaap. Ek het dit in 1986 gedoen, toe die NG Kerk die besluit geneem het om hulle kerke oop te stel. En hier word wit, swart en bruin rondom die nagmaalstafel saam met Christus uitgebeeld. Die besluit is in Kaapstad geneem, daarom is Tafelberg in die agtergrond. En dan het ek die dak oopgelaat om net te sê, God het absoluut hier ingegryp, goddelike inspraak was hier teenwoordig gewees. Die waarde van kinderkuns moet ou natuurlik nooit onderskat nie.
Bloot net omdat kinders baie meer eerlik en opreg is en hulle sê 'n ding net soos wat hulle dit sien, terwyl volwassenes dalk te ingewikkeld probeer dink. My kinders het nogal 'n paar lekker voorbeelde gedoen in hulle jare wat die kuns betref en ek sal dit graag wil wys. Wat die visuele kuns betref, dink ek dat veral die regte brein lidmate daarby kan baat. Die kerk het ongelukkig in die verlede net op die linker brein lidmate se behoeftes gefokus en daar was die woord aan die orde van die dag en dissipline en korrektheid. Maar dit is so dat die regte brein lidmate se breine baie beter gestimuleer word as die ander dimensies bykom soos die visuele, gevoelsdinge, en dan ook musiek byvoorbeeld nou. En daarom kan die visuele kuns juist 'n baie belangrike bydrae lewer wat dit betref. Hoendert was dit per geleentheid gesê, was 'n Oostenrykse kunstenaar, die oorvloedige, die kleurvolle, die kreatiewe is altyd beter as die middelmatige. En ek sou graag daarby wil aansluit en wil sê dat verf en kwasale en kreatiwiteit help vir ons om die grense tussen hemel en aarde te oorskry en God op 'n baie oorvloediger manier te beleef. Kreatiwiteit bring ons na aan die hemel. Slegs die wat kreatief dink, sal hierdie wêreld en hiernamaals oorleef. Maar meer as dit het Michelangelo gesê, ware kuns is maar 'n skadu van die goddelike volmaaktheid. En dit is ons as gelowige kunstenaars opdrag in hierdie wêreld om skadu's van God se volmaaktheid in die wêreld te bring.